So wat gaan sommer baie goed by julle. Welkom by ons storytyd. Juffrou het vir julle 'n boekie bymekaar gesit wat ek by 'n oom gesien het wat hy en sy seentjie geskryf het en dit juffrou Rien my gehelp het ons 'n paar prentjies geteken en ons eie Grendeltyd boekie vir jou gemaak. Ons hoop jy geniet dit. My storie se naam is Die Boer en die Kiem. Eendag, nie lank gelede, was daar 'n boer en hy was glad nie bang. Hy was 'n man altyd gereed met 'n goeie plan. Op 'n dag kom daar 'n kiem wat sê, "Hier in China wil ek nie bly. Ek gaan op die vliegtuig ry." Eers land hy in Italië, waar almal skree. Toe vlug hy maar eerder ver oor die see. New York is die volgende land wat hy besoek. Maar owee, oom Donald Trump gaan sit in die hoek. Nie eens sy sterk muur kan die groot kiem hier wegstuur. In Suid-Afrika raak die president ook bang dat sy mense die kiem sou vang. Hy maak al die skole, kerke en fabrieke vinnig toe. Tot al die mense se verbasing maak hy bier en sigarette taboe. Die boer sê, "Ag, dit is geen probleem. Ek weet van waar ek my krag kan kry. My Bybel is hier by my en my God sal my hierdeur kan kry." Elke dag vroeg staan hy op, bid en lees sy Bybel en werk so hard as wat hy kan. Jy weet, ek is 'n boer en 'n boer maak 'n plan. Onder die Afrika son kry ek my vitamine D. Ek eet my limoene en naartjies vir my vitamine C. Ek word nooit bang of hartseer of kwaad, want ek moet oor my gedagtes waak. En as ek hoor van iemand in nood, sorg ek vir 'n bietjie brood. En ek help waar ek kan, want ek is 'n boer en 'n boer maak 'n plan. Die Grendeltyd leer ons baie dinge, van skoonmaak tot skool by die huis. Die boer se ore is skoon aan die druis. Maar ons is nie bang, want ek is 'n boer en 'n boer maak 'n plan. Kyk sy plan. Maar die boer weet waar kom sy krag vandaan. Ja, hy weet wat in sy Bybel staan. In Psalm 91 vers 5 staan: "Omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar ook al jy gaan." Die boer was sy hande elke dag, maar die kiem wou net nie wag. Die kiem spring op die boer sy hande en dan in sy mond. "Hoogtyd, kiem, dis nou klaar, ek begrawe jou in die grond." Eers vat hy 'n hou van vitamine C en toe kry hy 'n skoot van vitamine D. Want ek is 'n boer en 'n boer maak 'n plan. Die boer kry 'n vreeslike koors en hoes heel dag lank. Hy lê bietjie in die bed en rus op die bank. "My immuun en gemoed is gou weer sterk en gesond. Na 'n dag of twee bewerk ek weer my grond, want ek is 'n boer en 'n boer maak 'n plan. Ek was nooit bang, want lewend of dood is Jesus altyd binne my en ek is 'n boer en 'n boer maak 'n plan." Goed maats, ons hoop julle het die storie sommer baie geniet. Julle moet lekker slaap.